Hierdie week het ons omtrent 'n mengsel van weerstoestande met 'n oorheersende hoogdrukstelsel wat warm weer bring na die noordooste, maar 'n aanlandige vloei van lug wat dinge koel hou in die suidweste. Dan teen die einde van die week sien ons die teenoorgestelde met die warm weer wat nou skuif na die weste en die heelwat koeler weer wat sal versprei oor die ooste van die land. So hier is jou weervoorspelling. Dinsdag het ons 'n aanlandige vloei van lug wat koeler weer en reënbuie kan bring vir die suidweste, maar noordwestewinde wat fris waai oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal en bergwindtoestande veroorsaak vir die gebiede. As ons kyk na ons reënval, kan ons sien oggendreënbuie word verwag oor die weste van die Noord-Kaap met ligte reënbuie wat moontlik is oor die weste van die Wes-Kaap, enkele reën- en donderbuie steeds moontlik rondom die Suid-Kaap en dan 'n paar los donderbuie wat moontlik is oor dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en die Hoofveld, sowel as die sentrale gedeeltes van Noordwes. As ons dan kyk na jou winde vir hierdie Dinsdag, verwag ons winderige toestande oor groot dele van die binneland met noordwestewinde wat fris sal waai oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat, ook oor Gauteng en die Hoofveld met die weerdiens wat waarsku teen weggelbrande as gevolg van die droë, warm en winderige toestande. Dan 'n weste tot suidwestewind wat fris tot sterk waai rondom die suid en die ooskus en 'n noordoostewind wat aanvanklik fris waai oor die kus van KwaZulu-Natal wat later suid draai. In die Wes-Kaap sal dit heelwat koeler wees met temperature net so rondom die lae 20s, 'n suidwestewind wat fris waai met enkele reënbuie hoofsaaklik moontlik in die weste en enkele reën- en donderbuie wat steeds moontlik is rondom die Suid-Kaap met temperature net so rondom 20 vir die tuinroete, 21 in Mosselbaai, 20 in George en suidwestewinde wat fris tot sterk waai in die gebied. In die Oos-Kaap verwag ons slegs enkele reën- en donderbuie hierdie Dinsdagmiddag, maar noordwestewinde wat fris waai met die weerdiens wat waarsku teen weggelbrande en bergwindtoestande wat verwag word oor die ooste van die provinsie met 32 die middag in Komani en Mthatha en dan suidwestewinde wat fris waai tussen Oos-London en Port St Johns teen Dinsdagmiddag. 'n Bedompige en warm tot baie warm middag wat voorlê in KwaZulu-Natal met temperature rondom die middel 30, 36 in Pietermaritzburg, 35 in Richards Bay. Enkele donderbuie kan voorkom oor die binneland met noordoostewinde wat fris waai rondom Richards Bay en dan later 'n suidewind wat fris waai rondom Durban. Oor die Hoofveld is dit gedeeltelik bewolk met temperature in die middel tot hoë 20s, winderig in die suide en dan uiters warm in die Laagveld met temperature in die middel tot hoë 30s en enkele donderbuie wat steeds kan voorkom rondom die plateaurand. Ook warm tot baie warm in Limpopo met meestal sonskyntoestande, temperature so rondom die middel 30s met 34 in Thabazimbi en Bela-Bela. 'n Warm tot baie warm dag wat voorlê vir Noordwes met temperature bo 30 en dan 'n noordwestewind wat fris waai in die suide met die weerdiens wat waarsku teen weggelbrande. 'n Winderige middag wat voorlê oor die kusgebiede van die Noord-Kaap, heelwat koeler in die suidweste met temperature onder 20 grade rondom Sutherland, maar steeds warm in die ooste met winderige toestande oor die ooste van die Noord-Kaap en oor die Vrystaat. Dit is droog en warm met 32 die middag in Bloemfontein en die weerdiens wat waarsku teen weggelbrande. Dan bly dit ook warm tot baie warm in Gauteng met 31 die middag in Pretoria, 30 in Johannesburg en winderige toestande wat hoofsaaklik oor die suide van Gauteng kan voorkom. In ons buurland Namibië sal dit winderig wees oor die kusgebiede met 'n suidewind wat fris tot sterk waai, warm oor die binneland met enkele donderbuie wat moontlik is oor die noorde en die ooste van die land, 35 die middag in Grootfontein. Teen Woensdag sien ons heelwat koeler weer wat inbeweeg oor die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Reënbuie is nou moontlik in KwaZulu-Natal met enkele reën- en donderbuie wat nou kan voorkom oor dele van Limpopo en Mpumalanga. Teen Donderdag is verspreide reënbuie moontlik rondom die Suidkus met 16 die middag in George, ook heelwat koeler oor die Oos-Kaap, die Wes-Kaap en KwaZulu-Natal en verspreide donderbuie wat nou moontlik is oor dele van Limpopo en Mpumalanga met die moontlikheid dat van die donderbuie hewig kan raak, so wees asseblief waaksaam. Dit bly warm in en om Pretoria en dan ook warmer nou in die weste met 28 in Vredendal. Maar alles al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.